Hey, ek vertrou jy het 'n wonderlike naweek gehad en ons is reg vir hierdie nuwe week. Ek is Rinus van Sion in Parys en ons gaan aan met ons oordeenkingsreeks elke oggend. Vanmôre dag 10 en ek wil vanmôre met jou praat oor loop saam met God. Ek lees vir jou weer uit Hebreërs hoofstuk 11, vanmôre is vers 30. Omdat die Israeliete geglo het, het hulle vir 7 dae om Jericho marseer en sy mure het ineengestort. Om die beloofde land op te eis, was God se strategie vir sy mense redelik eenvoudig. Dryf 'n wig deur die middel in, wat die noorde van die suide skei. Daar was egter net een probleem. Om dit te doen, moes hulle Jericho inneem, 'n stad wat absoluut ondeurdringbaar gelyk het as gevolg van die dik dubbelmure wat dit omring het. Sekerlik terwyl die Israeliete 6 dae lank een keer per dag om die mure gemarseer het, moes die mense in Jericho op hulle neergekyk en gelag het. Is dit hulle leer, moes hulle gespot het. Is dit hulle strategie? Op die 7de dag het die ondeurdringbare mure egter geval. Miskien kyk jy na 'n muur in jou eie familie wat ondeurdringbaar lyk. 'n Muur wat lyk asof dit nooit sal afbreek nie. Die sleutel? Nie berading, nie dialoog, nie rolspel nie. Die sleutel is geloof. Maar ek marseer al lank rondom hierdie situasie, sê jy. Wonderlik, want hoe langer die muur al tussen jy en jou man, of jy en jou pa, of jy en jou dogter is, hoe meer weet jy dat dit nie deur jou eie poging afgebreek gaan kan word nie. Mure val wanneer God ingryp. Maar totdat God ingryp, sal jy net wegbreek, frustrasie sal jou hart vul. Hê geloof in God, want wanneer jy uiteindelik besef dat menslike vaardigheid of bekwaamheid onvoldoende is, wanneer jy uiteindelik sê, Here, as enigiets gaan gebeur, gaan dit as gevolg van U wees, dan sal die muur val. Dit mag dalk 'n week of 'n maand, 'n jaar of 'n dekade neem, maar deur die geloof in God sal die mure val. Hoe? Op 'n manier wat jy nooit sou geraai, beplan of voorspel het nie. Hoe ouer ek word, hoe minder beïndruk is ek met mense se vermoëns om probleme op te los. En hoe meer verbaas is ek oor God se getrouheid as ons hom net sal glo. As jy 'n wonderwerk wil sien, marseer saam met die Here en kyk wat hy sal doen. Vanmôre wil ek vir jou sê, loop saam met God. Môre kuier ons verder. Amen.